Hey guys, welcome back to my channel. So today I'm gonna be doing my get ready with me, but not my outfit, just my skincare, my lips, you know. But part 2, part 3, part 4, part 5 I'm gonna do, but I'm not gonna do so much parts. I'm just gonna do part 4, just part 1, part 2, part 3, part 4. So I'm gonna speak Afrikaans. So 3, 2, 1, go. Julle, so die bou wat ek in het, het my pa se vrou, my twee broers, hulle twee, hulle ag maar hulle vier het dit vir my gekoop. Die top en die broekie het my ouma vir my gekoop, die netjies het my pa vir my gekoop. So ek weet nie waar nie. Ja. So kom ons doen my skincare. So die julle, ek, my maat die skincare vir my gekoop. So ek sal nie weet wat dit is nie. As dit bekend aan julle is, please tell me, asseblief sê vir my in die comments. Ek wil net weet. Julle, ek het 'n TikTok account. So as julle my TikTok account wil kyk, my TikTok account naam is Ziva Emily. Emily en dan sit jy net 'n cute baadjie agteraan en ja. So ja, soos ek julle gesê het, ga ek en so ek en my ouma, julle woon nou seker van toe, ek en my ouma gaan na my ouma se suster se anniversary toe. Wag, laat ek goed dit opsit. Ja, julle. So dan gebruik ek dit. So ons gaan na my ouma se suster se anniversary toe. Ek weet nie. Elke keer as hulle 'n party of 'n ding hou, dan gaan ons daar toe of hulle kom hier toe waar ons bly. Julle, please check my account. Wag, laat ek die goed opsit. Please check my account video hier op YouTube, asseblief. So ja, julle wonder nou seker hoekom wie het opgekom met die Afrikaans ding, maar of meer my familie, vriende, verstaan julle, het vir my gesê doen 'n video op TikTok, 'n video op YouTube waar jy jou skincare in Afrikaans, so ek gaan goed die opsit. Hulle, ek praat altyd al Engels, maar ek gaan goed die lipstick opsit. Hulle, ek sit nie te veel van die lipstick op nie.